Dankie Davie, dankie Boetas. Julle mag geduldig my wees as ek so 'n bietjie rondplaai en skarrel hier so in die woord. Soos Davie tereg gesê, dit is vir my 'n nuwe ervaring. Maar ek glo dat wat ek vandag met julle deel, kom van die Vader homself, die Gees wat in ons woon. Dit kan ook nie anders nie, want vanoggend se gebed sonder dat Andrew nou geweet het wat ek gaan sê, het hy gebid vir beheer in ons lewens en ek wil so 'n bietjie daaroor praat. En die lied wat ons vanoggend gesing het, het ook gegaan oor wonders in ons lewens en ek wil ook so 'n bietjie daaroor praat en hoe 'n wonderwerk in my lewe eintlik gelei het tot waar ek vandag in my geestes ervaring is. En in terme van my verhouding met Jesus. Maar dit is waar, ja, ek het die eerste keer wat ek hierheen gekom het, was juist op eintlik uitnodiging van Peer gewees. Hy was een oggend hier in Pretoria en ek het daar agter gesit waar daar die drie boetas nou min of meer sit en ek het hier gesit met 'n ongelooflike beklemming in my hart. Ek het Bybel gelees en ek het gebid. Maar dit was asof my geestesoe, my geestesoe en ore was toe, so ek het maar mechanisties gelees en gebid, maar een mens weet mos wanneer jy bid, wanneer jy regtig in verhouding staan met God. Die rede daarvoor was voor die hand liggend, ek was so pas deur 'n egskeiding wat baie moeilik vir my was, dit is nie lekker gewees nie, maar ek was 'n man vir die ouens wat my ken. Jy is nou nie van oogend baie boetas, denk ek, of wat ek kan sien nie, maar jy is het klompie wat hier sit elke oogend, wat my redelijk goed ken. Maar vir julle ouwens wat my nie ken nie, ek is maar een ou gewees wat in beheer wou wees. En alles wat ek gedoen het in my leven tot dusver, het ek nogal om een of ander rede, en dit is maar hoe dit is, wou ek in beheer wees, en ek het volle beheer probeer vat ook in situaties waar ek my bevind het. Maar dis juist dit wat eintlik my ondergang in my verhouding met God beteken het. So, en dit het ook gelei daartoe dat dit vir my moeilik was om in werklike verhoudinge soos 'n huweliksverhouding te doen wat God van my verwag is, namelijk die minste te wees. So ja, ek het met 'n groot wroeging hier kom sit, wroeging oor my verhouding met God, magtelose gevoelens, angs, alles wat een mens sou kon reken nie goed is nie. Maar daar het 'n wonderwerk in my gebeur, so 1 November vrydag middag ry ek na my kinders toe, my kinders het by my gewese vrou, sy bly nog steeds daar, in Kaapse Hoop is 'n klein dorpie naby Nelspruit. En afgesien van hoe hierdie ervaringe by manne van die woord my lewe verander het, het daar die finaal vir my die boodskap gebring, want ek was ook maar 'n Gideon gewees wat geweet het, God is daar, maar nie werklik geglo het nie, of soos 'n ongelowige Thomas wat 'n disipel van God was, maar nog steeds nie kon glo het, amper tot op die laaste nie. Ek was ook maar net so 'n mens gewees. En baie van julle wat daar vanoggend hier sit, voel ook baie keer so. So daar moes iets drasties met my gebeur het, voordat ek nou werklik waar een verdieping in my geloof kon gehad het. En dit het die vrydagmiddag gebeur, wat ek toen weer op pad is, na my kinders toe op Kaapse Hoop. En die ouwens wat die N4 ken, sal weer daar, as jy net verby Witbank ry jy so langs Middelburg verby. En daar is een plek, en ek sien daar is een donderstorm in die gang, en ek kry maar, en dit gaan nou reën en dit is mos lekker as dit reën. Maar daar so opdraanetjie en 'n pad wat so oor die snelweg gaan op daai stadium, en op daardie plek is daar vier bane verkeer, 2 op pad Nelspruit toe en 2 Pretoria toe. En is so opdraane, en toe ek die opdraane vang, nou reën dit, toe raak my kar 100% uit beheer uit, ek geen beheer nie, geen, ek maak nie stuurwiel wat ek wil, en daar gebeur niks nie, traprem, daar gebeur niks nie, met kar beweeg teen die gewone snelweg spoed oor na die 2 rechterkantse bane toe, en die kar gly, en ek het geen beheer nie, en ek weet, die kom verkeer, en hulle gaan nou in my vasry, en dit is seker nou maar die einde van my lewe. Maar ek moet vir julle net so bykie, voordat ek nou verder gaan, moet ek ander deelkie by sê.
voordat jullie nou sal verstaan wat ik vir jullie probeer gaan sê rondom beheer. In die dienste wat ons hier gehad het, was hier ook een jongman met die naam van Thys. Jullie sal hom nog onthou, die ouwens wat lank hier naartoe gekom het. Thys het julle paar dienste hier gelei in die ochend. Die laatste ochend dat hy hier was, het hy serieus uitgedeel en ek het daar by die deur, ek stap me altyd daar in en uit en hy staan toevallig die ochend by die deur en hy deel die serieus uit. En die serie wat hy vir my gee is gaan oor jou verhouding met God. En toevallig toe ek nou naspreid toe rijd, die spesifieke incident was ek bezig gewees om te luister na jou verhouding met God. En terwijl ek nou gaan die serie, speel die serie en my volle aandag is daar, maar ek weet wat op die pad aangaan. En die kar begin glij en kom een groot vragmotor aan, hy gaan recht uit boor my rij. Net voordat die vragmotor my tref, swaai die kar 180 graden om, terug na die bane waaruit ek kom, en nou sien ek hoe die verkeer na my toe aangeruik kom. En die kar beweeg, ek het absoluut geen beheer oor die kar nie. En as weerskante van die pad is daar walle, so 45 graden grondwalle, en die kar gaan deur 'n sementkalwert, ek sien vlamme staan hier langs die kar uit, en hy gaan daar oor, en hy gaan beweeg oor 'n padteken, en hy agter alles toe agteruit, en hy ry teen hierdie bult agteruit op, en daar gaan staan die kar, en ek sien die verkeer gaan nie voor by my verby, maar ek sit, ek weet nie wat gaan aan my nie. Ek het gedog, ek is dood of wat, en ek vat en ek kyk na my hande, maar ek sien my hande beweeg, nou weet ek nie hoe moet dit wees nie. En ek vat so my bene, en ek voel so, maar ek voel nie of ek seer gekry nie. Trouwens, ek sien toe nie, maar ek lewe. En ek kom agter die bandjie speel nog, en ek begin luister, en in die boodskap gaan dit basis oor een verdieping van jou verhouding met God, en dat God in beheer moet wees. As God nie in beheer van jou lewe is nie, dan kan nou ook geen verhouding wees nie. En dit is wat toe gebeur, en ek sit daar in luister, ek verbouwereer, totaal en al wit geskrik. Maar daar had intussen so'n bakkie voor my gestop, daar onder op die snelweg nou, en een jongman, na so'n rukkie klim die jongman uit, en hy kom, dit reën nog steeds, en hy klim toe by, ek maak die deur oop, en hy klim by my, en hy sê, oom, die man sy naam is Hannes, is 'n jongman, hy klim in, hy sê, oom, ek het alles gesien wat gebeur het, jy moes ernstig seer gekry het, en jou kar sal waarskynlik nie kan loop nie, maar moet nie bekommerd wees nie, ek het klaar die insleepdiens gebel, en ek het klaar die ambulance gebel. Ek sê vir hom, Hannes, ek weet, al wat ek vir jou kan sê, jy sien nou, jy sit hier langs my, jy is nie bloed of niks nie, en ek voel al raad, behalwe, ek gaan nie nou kan dadelijk rij nie, dit is, hy sê, oom, jy gaan nie kan rij nie, ek het gesien wat gebeur met jou kar, hy gaan nie kan rij nie. Ek sê toe vir my, dankie Hannes, sit hier bykie by my, want het sal lekker wees, jy weet, as iemand daarom nou net my kan sit en praat, en die jongman sit by my en praat, hy sê, hy is op pad hier, hy moet vir sy baas iets gaan aflaai met die bakkie, maar hy kan een bykie by my sit, hy is vroeg. Die jongman sit met my en praat, en hy sê vir my, oom, dit is net dier die genade van God dat jy lewe. Ek sê vir hom, ek weet het, want luister waarna ek luister. Want toe hy intlim, het ek nou eerst maar die radio of die bandspeler afgesit, en ek sit het weer aan, en hy sê, ja oom, dis waarlik waar het gaan, dis hoekom jy lewe. En ons het nog een rikkie daar gesit, en omtrent so half uur gesit en praat, maar het geen ambulance daag op nie, en geen insleepdienst daag op nie. Ek sê vir man, is jong, die reen het ook opgehou, en ek sê vir hom, kan ons nie net uitklim en om die kar loop en kyk of sy wiele nog alles aan mis nie, en hy klim uit en ons loop om die kar nie, maar al die wiele is nog aan, maar staan op hierdie bult. En Hannes sê vir my, hy weet ook nie hoekom daag die insleepdienst nie op nie, en hoekom daag die ambulance nie op nie. Maar dit toe nou daar gelaat, die wiele is alles aan, en ek sluit die kar aan, en ek staart om, en hy staart, en ja, die kar loop,
Ek sê vir hom, Hannes,